Right, ons hoef seker nie weer goeiemôre, goeiemiddag en goeienaand te sê nie. Ons skakel net weer in. Ons moet gou besigheid uitsort. Ons is weer terug op pad huis toe. Wel, ja. Ja, is maar net random conversations wat ons hou. Week, week, week. Ja, sien my bro. Daai is die ding. Ek wonder of dit moontlik is vir my om te retire by 40. Ah, seker af. Het hy genoeg capital? Of die Baloney business. Of die rap career. Gaan praat van baloney. Ah, nou nog mense, my ma het nou al afgesterwe. Dat my ma baloney geld skuld. En my ma was sharp, jong. Yo, my ma was sharp. Hy sê my ma miskien nou, Ja. Nou, at the time het ons al gestop al. My bro is 2, 3 jaar terug. Ek noem nou net 'n random naam. Maar my tassa wil baloney. Ah. Ek het vir haar laas gegee. Sy het soveel gevat. My ma, ja. My ma was regtig sharp met haar memory. Ons gaan nie weer vir haar gee nie. Sy het nou nog nie eie goed is betaal nie. Brein anti-vergeet. As ek kom hulle was so lank goed as die naar ons kan hou. As ons nou ons is aangevang het. Nee, memory was on point. Ja. Nou al hulle mos screenshots uit. Ja, dit ek kan nou daai baan. Hy het 'n klomp trokke hier voor man. Maar so reg. Maar ek guess 'n mens kan seker retire as jy jou kop daar sit. Sal jy op 'n week dat jy klomp geld moet kry. As jy miskien die lotto moet wen. Ek dink nie so nie. Ek like die utility van werk. Is 'n bietjie tough soms. Maar ek like die purpose, man. Ek sal wholeheartedly met jou disagree daar. Maybe as, Van my. as ek van my ding is die wat gaan ek maak as ek ophou werk? Maar vir my persoonlik, ek sou baie graag aan 'n Avenue. creative goedes wil explore. Ah, Whether it skryf be music, skryf, my boek klaar maak. arts, you know what I mean? So Maybe daai. vir my. As jy Maar ek hoor, kyk, maar tegnies is daai ook nog werk, quote unquote, because sy investment net jou energy in 'n ander ding. Soos jy dat jy niks gaan doen nie. Jy gaan besig wees. Maar ja, net die my Maar ek sal nie kan by die huis sit en niks doen. Ek het al die geld in die wêreld en om my needs te en wants. Ek sal nogal baie graag wil invest in health. Like reg eat. Ja, dat mense nou kan nie, but like jy kan nie altyd miskien future life nou afford nie. Verstaan jy? Maar jou health miskien nou Waar die Weet-Bix. Regular, wanneer laat het jy by 'n dokter? Ek het actually nou die dag aangedink. Ek wil actually net gaan vir 'n Net 'n check-up, like Kyk as alles nog alright by jou die knie, jou skouers en as jy dat hulle vir jou gaan gesond maak, nie, maar jy weet nie of jy sê aware is van die, wat noem hulle, stem cell surgery or therapy. Hulle is like inject jou met stem cells en dan like jy weet wat 'n stem cell is. Meneer, biologie is een van my swakste Nou. vakkies. Ek is 'n redelike ken redelik baie Oor across the board, maar the daai board. is een van my swakste vakke. Nou, stem cells, die konteks. Het die ability om, hulle noem dit pluripotent. Het die ability om verskillende selle te kan raak. So 'n baby, voor die baby gebore is, die fetus, het die kind baie stem cells. Meaning daai kind se liggaam, daai selle is seker nog is nog nie 'n hartsel of is nog nie 'n breinsel for that matter. En daai allow vir die sel om in die regte conditions 'n breinsel te word of 'n hartsel, depending op die conditions. Sien jy dat brein sien? Meneer, dis verkeerd. Dis baie verkeerd. Ek try maar net om te verstaan. Anyway. So daar is waar stem cell therapy inkom. As jy nou damaged oë het, for that matter. Nou kan ons miskien nou stem cells. Ek dink nie is so ver gevorder al nie, maar vir my is dit net 'n matter van tyd tot ons technology en biology gaan merge. Maar stem cells is like it recover jou joints en jou back en wat ook al. So daai selle wat beskadig is word dan replace met so ek sal nogal baie graag my. geld aan wil invest sodat ek, dit gaan nie net oor lang lewe nie. Dit gaan oor gesond lewe of Reg lewe. Optimal life het sodat jy so meer as moontlik uit jouself uit kan kry. Ja, veral met ons life expectancy wat so laag is. Ons is 49. Ja, is beter, né? Hy laag, nie meer, ons van die laagstes in die wêreld. Ek kan onthou toe ek hy stat hoor en wat, dink in 2019 of 2020, ek dink is 2019. Chester Williams. Hy is 'n rugby player, 'n En rugby van die player beste in die Suid-Afrika. wêreld, né? Like clockwork 49. Dis ek sus man, ja. 49 is om die draai en hier, man, ek moet die tyd verspeel nie, jong, dat ek maar die rap career van die grond af kry. Maar weet jy wat? Ek persoonlik dink 'n lang lewe moet nie die objective wees. My personal gaan ek qualify wat ek bedoel. As ek kyk na baie van die greats, Jesus, John the Baptist, Martin Luther King, Malcolm X, Tupac, Biggie. Manne se legacies, en ek compare nie Jesus met hulle nie, maar wat ek bedoel is, hulle is jong dood, 30s, Bruce. 20s, Bruce Lee. Maar die legacy till this day, luister mense Tupac se music religiously. Biggie se music religiously. En ek dink dit gaan nie noodwendig net oor oud word, dit gaan oor jou purpose en to a point waar ek sou so ver gaan om te sê, as ek my purpose bereik het by 12, dan sal ek satisfied voel om dood te gaan. Nie net vir die sake van dood gaan nie, maar ek het nou alles gedoen wat ek moes gedoen het. You know what I mean? Dan is jy Stellenbosch het hier gegaan en Nee, ek gaan ons agterna. Na week gaan ek mos al. Maar nou, hoe gaat ons nou? Na 3 en 2. Okay. So, ek dink die objective moet nie wees, ja, ek wil lang lewe. Maar my broer, because truth be told, daar's mense wat 80, 70, 60 is wat Ek ken sy niks van hulle. There we go. Technically niks amper meaningful in hulle lewe gedoen het. En hy sê, hy is baie sê. Daar is actually a principle, ek is mos 'n fan van die Old Norse mythology, die Vikings. Vikings, ek is 'n groot fan van hulle. En een van hulle principles is reeds soos sy gaan, well, at the time, hy het mos nou praat van nou nie. Hy het wat oorlog mos nog baie groot was in die wêreld. Sy as 'n man, sy gaan uit en sy gaan voer oorlog, gaan dood. Sy is bereid om dood te gaan vir jou land en jou cause en jou mense sonder om bang te wees. As iets soos as jy skree iets van, as jy skree van 'n brakap miskien vir jou met 'n soort of 'n byl of 'n aanstryk. As jy skree, gaan sy nie Valhalla toe nie. Valhalla is amper soos die hemel. En as jy dood gaan sonder om bang te wees, dan gaan sy Valhalla Park toe. Magtig. Nie Valhalla Park nie. Hy gaan sy Valhalla toe. En sonder om bang te wees. Is amper soos sy face jou fear sonder om bang te wees. En dan kan sy nou dan gaan sy Valhalla toe en dood en so het sy die heaven feasting en die whatever. Gepraat van Hy is die principle. Die oomblik jy bang is of jy wil nie doodgaan, is die oomblik wat baie mense eintlik doodgaan. In hy konteks van oorlog. Nou hesitate jy net miskien 'n klein bietjie te veel of jy's bang of jy trek in die oond. Die ander ding is, jy as 'n person, voel ek, dis my filosofie, gaan slegs begin lewe wanneer jy willing is om vir iets dood te gaan. Jy gaan jou lewe net maar half lewe ook maar deur, en dit beteken ook, dit maak nie saak of jy 'n professor is, 'n teacher, 'n dokter, 'n lawyer, whatever die sukses is wat jy geniet. As jy nie jou purpose in die lewe wil vul het nie, dan het jy nog nie begin lewe nie. Dan as jy nie willing is om dood te gaan vir daai ding wat jy doen nie, dan hey, Ek weet, ek dink soms nou, daar kom dit in die By ons nou die generation van ons nou is 'n bietjie sag, want ons is mos nou nie gewoond aan oorlog en jy moet gaan doodgaan net vir jou land en whatever. Dis mos nou almal hier op Instagram, al op 'n 5K elke dag en dan dink sy nou sy is kwaai. Sy dink maar net, ja, is manne wat life regtig, hierso life regtig aangevat het. Net sien sy soos miskien in die First World War of whatever, like in Second World War, like. Behalwe van hy manne wat met sware beklei. Ja, wat Shields wat die en- life regtig aangevat het, meneer. Dis maar alles 'n simulation of 'n imitation van war, sport. Ja, ons woon nou hier met type en TikTok. Nee, ek is nou kwaad vir jou. En weet jy wat? Hy skuld my R200, het nou nog my R200 gegee nie. En weet jy wat? Ek het gesien op TikTok is net die manne wat met mekaar stry. Is net die manne wat met mekaar beef, my bro. Is vir my eintlik baie sad. Because wat 'n example stel ons dan vir vroumense en kinders? As ons nie eers maniere het as mans om ons goedes te kan resolve. Has 'n business idea. Wat? Maak 'n boxing ring met gloves Hey! Huh? vir mense in die community. Nie in die community nie. Sy hoort in 'n plek buitekant die community, want die manne gaan sommer nou Stiekem. stiekem Klippe wees en gooi. gunne en whatever. Hy hoort buitekant die community, right? Julle twee beef, Rico en Breed beef op social media, weet jy wat die? Ah, Stel net die mense nie waar hulle stry nie, my bro. Ah, vat ons twee mekaar aan en slaan dit uit soos Klaar gewen het, move aan. Ja, slaan dit uit soos man. Wat, sy gaan nou natuurlik 'n klomp backlash kry omdat sy verloor het, maar okay, it comes with It comes with the thing. En man sê het hy honor gehad because ek voel nie as honor in stryery nie. Ek voel nie as honor in die feit dat ons met mekaar online, ek wys nou vir jou my phone. Van as Nee, sy breed. Sy hou nou weer so. Sy gaan sien sy en sy. Nee, man. Maar as hy regtig 'n man was, as sou sy in hy ring gaan staan. 100%. Want hy is ouens wat hy gaan avoid. Hy sê, "Waarvoor moet ek Nee, ek moet hoef nie te so mos?" Well, sy kan 'n valid argument maak. Sy Maar hoef ja, nie te sy kan beklei. nie, sy hoef nie te Sy hoef nie te beklei om jou goedes te resolve nie. Maar ons kan nou nie die ding op 'n civil ways uitsort nie. So ons moet maar En vir my personally, ek likes violence. Maar wat ek daarmee bedoel is ek likes martial arts. Ek praat van myself. Ek like I'm a lover, not a fighter. Well, I'm a fighter, not a lover. Maar ek like as a beauty, a weird beauty In die art, in die man. arts. In die arts. Dat is wat ek bedoel. Ek bedoel nie, jy gaan nou iemand net begin slaan vir die sake of slaan nie. Daar's 'n beauty in it. Daar's 'n art form in yourself defend en so. Maar is vir my hartseer, man. Is net mans. Jy gaan nou vir jou 'n response video of wat ook al. En soms het is true. As sekere goed wat mense tik. As sekere goed wat mense bother. Maar ek weet ook, die ou wat die meeste praat is nie noodwendig die ou wat die ding doen. Die ou wat die meeste praat is nie noodwendig die ou wat die meeste goed doen. For example, ek dink op die as het Katt Williams of Eddie Griffin. Hy sê Shout out Eddie Griffin. Ek weet sy gaan dit sien eendag. Die ou wat in die klub dans en almal, niemand vir hom niks maak en ah, hy is net, "You wanna fight, what?" Hy is nie die ou waarvoor sy moet bang wees nie. Die bra wat daar in die hoekie staan en almal net observe. Hy is die man wat net die mes gaan uithaal. Hy gaan nie praat nie. Hy gaan jou net stiek of hy gaan jou skiet. So ek dink daai is vir my, maar miskien is dit op die einde van die dag is dit content. Mense like die goed. Like die chaos. Hulle like chaos, hulle like, so there is an outlet. Daar is miskien 'n market vir dit. Maar as dit 'n regte ding is, dan die regte manier om dit te resolve. Weet jy wat besef ek? Wat? Ek is hier racist, ek is descriptive. Ek het nog nooit gesien die whiteys of die Maar swart mense beef onder mekaar. Miskien is dit miskien, remember, TikTok gee vir jou wat jy kyk na die hele tyd. So maybe it's because of that. Maar ek het ek personally nog nie ander races As gesien. as laat Ek dink ek het 'n halve Indian person gesien met mense beef. Die enigste ding wat ek sover gesien het op TikTok waar mense stry was like public forums, like a live en different mense is. Daar stry mense, vloek mekaar en gaan te keer. Gaan rof daar so meteen. Maar hy is die enigste plek. Maar nou dat hy dit noem, sê vir ons as daar mense is van ander races wat met mekaar stry, beklei online. En ek wonder, kyk, vir my nee. Ek het nou net daar waar die laities gesê. Het kos 'n man, regte man, om 'n harde conversation te hê. Nou praat ek nie van violence. As dit daar by violence verge gaan, dan gaan dit daar, maar het kos 'n man om 'n moeilike conversation te hê waar jy vir iemand sê, "Kyk hier, Mr. So and so, kan ons gou sit, man? Ek het 'n ding om te discuss." Maak nie saak hoe kwaad jy is of wat het gebeur nie. Want ek voel as jy net onmiddellik violent raak, dan shield dit die feit dat jy eintlik bang is. En nou as ek net wil beklei en is dat ding wat ek nie wil address, ek voel ongemaklik. Dis hoekom ek het opgelet, hy het ook al gesien nou. Like die zijn nou net beklei het met mekaar. Of nou, hy steek sig en nou praat hy so. Hy het hom nie geslaan nie, hy het hom niks gemaak nie. Hom nie gevloek nie. Hy begin huil. Van hy hele setup is uncomfortable vir hom. Iemand vra nou vir hom nou maar nou. So, kyk vir my, kyk in my oë. Kan nie. Trane begin net te rol. Jy kan sê ja, hy is kwaad en mense huil omdat hulle kwaad is. Maar aan die ander kant is dit 'n ongemaklik, is uncomfortable. Die man vra nou vir my vrae wat ek nou nie wil beantwoord. Daai is ultimately die principle van wushu of kung fu of enige martial art in die Chinese of Asian cultures. Hulle leer vir jou om te beklei sodat jy nie hoef te beklei. Like jy kan, maar Ek jy weet hoe, hoef maar nie ek hoef Ek het mos hy gesien hoe ek my practical doen by 'n skool daar naby my. Ek het mos vir jou gesê, toe let ek dit op. Ek het jou al dit vertel al. Toe sien ek hier nou. Ek is mos nou hier is op 'n hoërskool, right? Die weet jy wat? Laities het 'n rong gehad, graad 11, graad 12. Nou ruk en pluk hulle die een laitie nou. Ek hou nou vir hom dop. Ek sien hy maak niks sien sy nou. Die man is heel kalm, whatever. Niks. Hy beklei nou. Hy sê, "Nee man, relax, is alright," maar hy word geruk en pluk in die rond. Next dag toe kom my man skool toe. Under 19 Suid Afrika karate. Hier sy Hy is 'n naam, sy senior. naam staan ook al op. Hy is al 'n senior. Dit is die Ja. Hy is 'n sy senior. naam staan nou, hier staan Leroy. Dis ek soos die bara is almal nou by hulle, ja, sop maak. Wow, bro. Een Kyk, punch is maar klaar. net vir hom om die dissipline te gehad het van Homself te control. Hy weet hy het die karate geleer om te gaan fight. Ja. Hy is as mos nou 'n mindset ding, verstaan, sy discipline. So daai was actually 'n baie philosophical, 'n mini philosophical moment en 'n eye opener vir my. In practice. Ja, verstaan jy, toe sien ek nou is bro, soms die manne sop so maak. Ek weet as mense beklei is blind rage. Ja. En even as hy moes beklei, is baie control. En dis hoekom mense Hy wat sou mos nou nie net Jay, los my hare. Los my hare, Jay, man. Assie. Yes, ek toe die meisies het beklei na skool, ek op sy gaan nou kyk. Hulle het nou amper hulle name gesien. Hulle het beklei, Wanneer? hulle beklei so. Nee, toe ek op skool was graad ja. Sy. Hulle laat mekaar so. Nee, hulle Jo, weet jy wat am guy gemaak. Wat is hy game? Hy Anne. Ek ken Maar hy is basically hy wat hulle mos hy. Jo, ons dan. Aquadella. Ons dan guy gemaak die next dag. Yes. Ah, jy weet jy kan nie 'n ding doen nie. Los maar. Moet dit doen nie. Ja. Hy is my bro toe ek kleiner was. Gaan we nou pool toe. Ek is aan my ma en pa, mense. Sokka, whatever. Nou sien jy mos nou die girlies daar, man. Girlies aan ander plekke. Jy weet is mean, hulle. voor die vader. Nie vir Chelsea hulle. Nie nog Engelse meisies. Yes. Jy weet voor die vader. Jy kan nie swem nie. Jy Wil ook tyd. Maar nee, nou aankoming het ek al kalm al. En hy is amper 90% aan die boys experience. Sy weet, nou daar het miskien nou een bra of 'n paar brasse wat regtig kan swem. Sy wil 'n bietjie uit, sy wil hom nou nie wys. Hy jy kan nie swem, want Chelsea hulle en Kay en Mika hulle en wat ook al. Hulle gaan mos nou sien sy kan nie swem nie. Sy duik ook hier by hulle bene vaskamstig. Oh sorry, I didn't see. Sy lieg. As jy Melanie nie is, Melanie. Melanie. Melanie is Melanie, man. Melanie. As Melanie. Nou my bro, so sy kan jou self ewig in die oon druk. Maar ek hoe sal ek prys? My bro, die dinge wat man sal doen. Om 'n goose te Om Weet jy, 'n ek is goose so bly te ek is so bly. impress. Ek is, weet My jy, bro, ons het die ons het conversation jong. gehad. Gelukkig het ons jong genoeg daar verby gekom. Besef jy, like In jou teenage years maak jy maar nog hy rookie mistakes. Maar as het nou stel sy belang in 'n goose en sy wil nie vir jou en is alright nie. Ja, Ek sit hier, ek kyk in die spieël, ek het 'n koek mis, like, is alright. Hy lyk nog Ah, steeds nie te iemand mis beter. wat die koek mis gaan. Ergens in die Sy wereld. bak sommer ding hier met die deeg van in die verstaan. So alright. So, nee. Van my bro, ek garandeer jou, as groot mense seker al 50 in hulle 50s wat nog steeds die need voel om mense te impress of nie 'n nee kan aanvaar nie, is baie sad. Because sy gaan vir die res van jou lewe nou Sy is 'n overgrown infant, 'n groot baba. 'n groot kindie moet sy, ja. Yes. So, Hy is ook 'n conversation wat ons met dit tie in by die superhero complex. Wat ek dink is 'n besef. Vir konteks, die superhero kompleks is maar 'n man. Manlike ding. Hy sal is 'n ding vir 'n man. Hy sal, okay, ek het nou al gesien as som vroumense doen dit. Ek weet nie as ek nou 'n different Maar is 'n male energy, is 'n male dominated thing. Ja, maar met die wat dinge is nou equal geraak het, man. Like in wealth. Equal vir wie? Sekere vroumense, like some vroumense is ook mos nou suksesvol en dan Ja, hulle ek het al is. stories gehoor al van haar se bra. Sy koop hy werkie, sy koop vir Dis het. Jordans en soos Hy het lekker Jordans, lewe, like, joh. Daai, nou daai, ek weet nie, daai is ook 'n sekere tipe superhero kompleks. Hy dominate net vir haar. Nou ek weet nou hier gaan nou mense wees wat nou haar soos hulle daai gesien het wat hy gesê het, die Bradley, sy's mal, ek sal dit nooit doen. You'd be surprised. Ja. Anyway, die superhero kompleks is net waar vir die boys as wat sy above and beyond sal gaan. Hy druk sy jouself in die oond en as hy in by Friend zone ding. situation. Sy druk jouself in die oond om te sien dat hy goes comfortable, gelukkig is of wat Sy is in die Kaap, sy is in Joburg. My yskas is stuk. Dinge is nie lekker by hulle huisie. Vir haar nie, die living conditions, haar pa is miskien 'n tyrant. En nou trek sy in by jou. Sy was miskien nie eens reg om saam te bly nie. 100%. Maar omdat sy mos nou hy Superman moes nou inskop hier by jou. Sy was Superman wees. Sy wil mos nou En sy wil hê sy moet sien sy Anna. trek jou hem so as die Superman Okay, bitch. Clark. Klaar kind. Kom ek sê vir jou. Somebody Ek het geweet, ek het geweet. Ek het weer gedink aan Wake me up inside. Ah, hy is so- Evanescence, Evanescence. Ah. I can't wake, save me from myself. Hy is Smallville, Sy ken Smallville. het, man. Sy Daar ken gaan het meneer. goed, man. Ah, hy gaan nou sien, hy fiets ook shout out, was hy gebruik. Hallo meneer. Anyway, ja, so hy soek, ek dink, ja, sien, weet jy, ons gaan 'n video maak van die superhero complex. Maar ons gaan obviously die hele dynamics moet Explain. ja, rondom daai van ons raak nou net aan in 'n nutshell. Meneer moet ons maar afskakel van sy lyk asof sy Nee, ek wil nog eens iets gesê het. lyk My asof sy superhero van kom- die ouderdom, man. So meneer, wag man. My oë lyk kleiner vandag. Ek het gehuilie, maar ek weet nie wat gaan. My oë is klein. Anyway, superhero complex of mense impress kan so ver gaan dat sy die mense nearest and dearest to jou. druk vir iemand wat sy moontlik wil hê. En daai ding is 'n gemors. Weet jy hoekom? Want sê byvoorbeeld, sy as 'n persoon het nou 'n superhero kompleks in jouself. Sy gaan nie nou meer by jou ma nie of sy is nou kwaad vir jou ma of wat ook al, of sy sit jou ma af vir jou vrou of nie vrou nie. Vrou is 'n different ding as dit 'n vrou is. Jou vrou, ek gaan dit nou sê, loud and clear, as jy getroud is, kom jou vrou eers. Jou ma het dat tyd gehad saam met jou. Dis my personal opinion. Jy kan Voel jou daarvan ma moet sê heeltemal. Dis bedoel nie om jou ma Maar weggooi nie. weggooi. Maar as hulle twee 'n wrong het, moet jy jou vrou support. Nee, nie blindelings nie. Sy sê vir haar, "Baby, ek is hier verkeerd of En daar 'n reg." vrou moet ook groot genoeg wees. Om dit te kan aanvaar, sy is ook verkeerd. Want vroumense kan ook verkeerd wees. Ek noem maar net vir wat dit werd is. Ja, sê Ja, al dit was mense wat- al sê hulle mos vroumense kan nie verkeerd. Ek voel net as 'n Waar vanaf kom hy nonsens? Daai is nou nonsens, daai. Ah, ek voel as jou vrou mature genoeg is en competent genoeg is, sal sy ook dink, "Wag." Van daar is groot vrou, weet jy wat? Rico, hier gaan 'n ding veroorsaak tussen Rico en sy ma. Weet jy wat? Ons Sy wil praat nie hê, verstaan? Baie van mans wat kinders is, né? Wat groot manne is, Groot maar hulle is babas, kinders. Groot Maar is babas. baie vrouens ook hier wat soos kinders nog steeds optree wanneer goed nie hulle way gaan nie. Dis verkeerd. Like, ek word sommer nou kwaad daarvoor because Dis is die official episode, man. But Ons wil dit verloor. die ding is, hoekom like, mans word die hele tyd gesê sy gedra jou soos 'n kind. Sy is soos 'n kind. Sy doen nou nog dit en daai. Sy jou ego. Vroumense het daar, sommige vroumense wat dieselfde ding het en maak asof alles net rondom hulle moet draai. Alles het jou vrou, alles draai nie rondom haar nie. Maar wat ek gesê het, is jou vrou moet jou support kan voel. En voel dat jy nie Tinana is of wat ook al the case may be nie. So wat het ek nou ewen gesê het? So ja, die hele idee van jou vrou en afstaan of jou ouers afstaan vir 'n meisie beteken, my bro, truth be told, wanneer dinge gerook gaan, is dit jou familie wat jou kon support sonder om questions te vra. As jy te sê dat jou girl of jou vrou of jou meisie of jou persoon, die mense wat jy nou entertain, die girl meisietjies, as jy so uitvat, dat hulle nie vir jou gaan assist nie. Wat jou familie, jou broers en jou susters en jou ma en jou pa, hulle gaan nie twee keer dink, "Hey, die jong het nie vir my uitgevat nie, maar so right, ons gaan nie help vir hom." There's no thing that comes up, jy. As die man in die hospitaal is, gaan ons gaan nie, as jy 'n question nie, gaan net gebeur. So ja, jong, ek weet nie, daai ding het baie implications. Mense, ek dink dis dit vir ons Voor ek nou weer kwaad word. Vir ons tweede special. Weer eens like, subscribe, share en Jy het hier gestaan nie. Ja, share het sommer saam met Die mense wat jy weet hulle ouers wil afstaan. Saam met Of hulle hulle- na by die huis sê daar saam met jou. Sê jy moet uit Babylon uitkom. Uit hy verhoeding uit wat hom so Want almal die ontstel. video's doen ons vir hom laat hy kan regkom. En vir Menta. Menta wat hy jongie wil los nie. Alright. Sharp. Shabba.